Soos eet gou 'n lekker sushi hier so by John Dory's. Hunter loves the sushi. Ek het nou die ingekry. Na dit gaan ek ietsie nuuts. Gaan jy daai een try, dan daar nog enetjie? Ja, en nie. En daar is die dames, hulle is besig om te besluit wat hulle op die sushi ring gaan eet. Ek kyk ook nog. Dis te veel om van te kies, maar baie lekker. Kyk vir Hunter. Lekker. Oh, lekker by die see. Hunter se niggie se verjaarsdag. Ja. Lekker trampolien spring hier so voor die see. Of jumping castle, met ander woorde. Hey jou. We're not counting candles, we're counting wins. Turn the music louder, let the night begin. You made it through the hard days, you showed up strong. Tonight the only rule is sing along. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Kom maar, Hunter. Ek wil net video kyk, hoor. Clap it up, shout it out, let the whole world hear. It's your moment, own it, best day of the year. No slow songs, no hurry. Gebou. We're lighting up the sky. Every dream you're chasing starts tonight. Go fly. No stress, no pressure, just feel the beat. Every single heartbeat moves your feet. Show all your people screaming. Go, go, go. Happy birthday to you. Hy is besig om te soek vir 'n Mamma, soek jy daai pannetjie. Silicone ene. Hy en mamma en sussie gaan bietjie koekies bak. Wat maar die ene. Wat gaan julle bak? Ons gaan koek en ons gaan muffins maak. Hulle gaan muffins bak En koek. en koekies. So ek hoop dit is gesonde muffins wat gemaak word. Ja. Righto, kom ons gaan. Hulle gaan vir ons lekker muffins bak. Shani en Leshay en Huntertjie. Ek hoop dit is 'n lekker bran muffin of ietsie gesond. Ek dink ook nie dis gesond nie, maar mens dink daarom, dit voel daarom gesond. Choc chips seker. Ja, seker beter so choc chips, Shani, maar kom ons sê net dit is gesond. As ons nou Dit voel daarom gesond, want hy's bran. Jy klaar skool. En jy kry haas en koekies elke dag hier so. Vir wie? Vir ons hasies, as ons hasies. Ja, anders ek het 'n haaskos koop as ek 'n hasie eendag het. Kom maar kyk. Ja, hier sit ons en eet goue pannekoekie. Hier is Spar se pannekoeke is lekker. Kyk, jy kan nie na toe kom sonder 'n pannekoek eet nie. Wat sê Ante? Ek wag vir my kiddies cappuccino. Jou baby Nou chino. drink ek pappa se Coke vanilla boortjie drink. Jy lyk baie ge-worried oor hierdie cappuccino, hè? Hy kom, my seun, hy kom. Sussie het geslaap en toe word hy sommer wakker want sy ruik daai pannekoek, né, Bokkie? Sy love pannekoek, julle. Tog. Vir julle gaan ons koekies maak. Ons klaar koekies gemaak het. Dan gaan ons muffins maak. En dan gaan ons 'n bietjie video games. Ja. Soveel nie. So, julle is besig om koekies te bak. Ja, koekies en muffins. Koekies en muffins. En ons klaar die muffins gemaak het. Dan gaan ons maak dan gaan ons bietjie video games speel as ons koekies en muffins maak. O, oh, dis lekker. Nog maak ene. En altyd gaan in dieselfde tyd in die stoor wees. Oom. Wat se koekies is dit, Chance? Net soetkoekies. Soetkoekies. Botterkoekies. Okay, botterkoekies. Dit klink lekker. So sussie, wat dink jy van die koekies? Mooi. Gaan dit mooi wees? Ja. Nice. Nee. Ja. Okay, nou is dit soos weer, gee vir haar die. Nee, wag, ek kan nie nog doen nie. Nou is dit Ja, vir ek wil haas. Nee, is dit self skiep. Dan trek aan jou. Wag, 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 voor jy ingooi. Ons meet hom eers oor die enetjie. Ons seker maak hy Dan is mooi tog vol. ek. Okay, gooi hom in. Hier, hier, nee, hier. Goed, ek het amper. Amper alles ingooi. Mooi. Kyk. Wag, los hom jy uit. Swatter. Wag. Move it. Wat is daai? Move it, move it. Waarvoor staan daai? Like to move it, move it. Wat is dit? En dis al 'n Kwart. kwart. 'n Kwart. En dis een medium. 1/3. Een derde. Ja. So goed. So 3 van hierdie maak een volle koppie en 4 van daai maak een volle koppie. En daai enetjie wat aan die onderkant is, sê vir jou hoeveel van hierdie het jy nodig om een koppie te So maak. gaan ons weer. Ek gaan nou sê, dis tyd vir die wortels. Kom goed. Ja, ons gaan twee van hierdie vat. Wat een is daai? 'n Derde. Nee, is ook derde. Ek wil ook dit Ja, doen. jy gaan. Wag, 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 ek moet nou eers dink. Okay, hou vas. Ek gaan hom ingooi, hou jou hom vas. Okay, gooi maar in. Okay. En nou weer. Die suiker voel so lekker, maar ek kan ook vat. Kan ek? Jy kan maar proe. Jy kan. Lekker. Lekker. Strooi suiker. Kyk, gooi hom in, net soos jy weer kyk. Kleine shakie, nou jou weer. Kyk hom. Hou hom oor jou bakkie. 'n Lekker kos maak video. Kyk, wat is dit? Nog nie. Kom maar. Kyk, gooi hom in. Gooi nou 'n bietjie suiker en ek kan sien hier is Kyk. twee, Pas hier op, is Susie, nog net 'n halwe twee meelmakke en daai is net suiker wat ons nou nie daar maak. Kyk. En dan moet nou doen. Dan botter gaan. Jy kan die botter gaan haal. Ah, dit is heel belangrik. Hier op 100, 100, 100, 100, 100. So, dan gaan ons by die 100, ek weet, ons gaan nie vermerkie maak. Daar is 100 gram. So 170. So daar is nog 100. Soek ons nou die honderde. Dan is ons die helfte. En dan ek gaan. Dit mamma is 'n groot bakker, my bakster, wat die mense is. Die mamma se jong dae. Nou weet jy ook steeds hoe dit werk. Wat? Pas op, dis hy. Kom daar Ons dan pas op die punt. om dit reguit te sny. Dit is maklik om dit te Ja. Dan kan jy half te sny en vir jou en vir Lisha. Net so. Wag, vingertjies. Wag, vingertjies. Kom jy eet eet. Ah, jy het my vinger. Hy nog na jou vinger. Eie vinger gebruik. Kom, jy het my vinger, jy het my vinger. Ja, en dan we nog kleiner was by die ou huis, toe gee ons is doen ons die. Ons gee mekaar soene. Mama gaan doen. En ons gaan net op gewone klitser moet gebruik. Kom ons kyk, daar gaan hy werk. Wat is dit? Gewone klitser is ons daai. Nou ja, toe ek vir julle vandag wys hoe om iets baie baie lekker te maak. As ek het een keer vir mense gemaak, raak hulle mal na hulle koppe. Raak hulle kwaad as ek hulle nie nooi vir die dis nie. Die eerste ding is jy sny jou ui op. Lekker uitjie wat jy sny. Baie keer huil jy as jy hierdie ui sny, maar jy het reg doen, gaan jy nie huil nie. Jy sny hom op, jy gaan hom nou braai saam met jou. Saam met jou mince en dan gaan jy maak 'n masala mince. So jy gaan 'n roti gebruik. Jy 'n lekker roti in die pan warm maak. En dan maak jy nou 'n masala mince. Hier is ons mince. Ek gaan net so maak. As ek daar vir mince, dan gaan ek hierdie pers ui gaan ek in stukkies sny. Hy gaan by ons groente ingaan wat jy nou gaan saambraai. Dan kom die uitjie nou. En as jy eintlik is die sap van die ui wat opskiet as jy besig is om eier te doen. Wat het hierdie ouetjie? Air fryer, ek het gewoonlik 'n glasbak gebruik. Jy kan hom in die oond sit. Gebruik nie meer nie. Dan gooi net jou groente hier in, eier in die air fryer in. Gaan die vinnigste wees om dit so te doen. Dan 'n bietjie mushrooms. Ek gaan nie alles vat nie, ek gaan net so 'n paar vat. Ek afspoel gaan. 'n Paar mushrooms. Spoel hulle net af en vat. Maak dit skoon. Ek sê altyd hou dit skoon. Hou alles om jou skoon. Dan kry mense wat kos maak, né? Dan is daai hele kombuis 'n mess. Borde, bakke, vuil bakke, die goed wat hulle gebruik om die kos te maak. Dan het jy nie eens lus om mee te eet nie, want dit is so deurmekaar. Verstaan jy? So ek is soos wat ek vuil maak, maak ek skoon. Dan weet jy die dinge lyk goed en dit lyk mooi. Dit is jou groente. Daar gaan hy. Right, en dan vat jy jou bak. Dan gooi jy jou olietjie in. Jou olietjie in. So terwyl ons nou praat, ek het hierdie teel hierso. Hy gaan nou môre hier geteel word. Ek moet mooi gaan dit lyk. Hierdie hele kas en alles. So ek het hier samples gekry om seker te maak wat se teel gaan mooi agter die kaste in die kombuis. So ons besluit op daai dingetjie. Bietjie je ne sais quoi in die huis te bring. So pot op die oond. Jong aan. Ja, daai netjie. So hierdie huis het ek en Shani gebou. Sy het ook 'n loer vir my. Ek en sy het hierdie huis gebou so 2 maande terug. 3 maande terug, ja. Het is die huis gebou en ons finish hom nog af. So wanneer jy eers in die huis bly, dan begin die make-up te kom. Kom ons gaan na hierdie toe. So wat jy doen is jy vat jou olyfolie en sprinkel dit oor jou groente. Okay? Nie te veel nie, net genoeg. En dan vat ek 'n rosemary, vat sommer dit in. Enige droë, wat noem mense dit? Herbs, Italian herbs, enigiets. Enige droë herbs gooi jy op, laat dit reën, mense, laat dit reën. Die herbs maak hierdie ding. Die is sommer nog nie. Ons gaan oop. Ons gaan oop. Kyk het hom herbs in jou light hê, waarmee jy kan speel. Sien jy? Dan sê ek, as hy gooi die herbs, maar nooit te veel nie. Kruie, mense, kruie, laat dit reën. Kyk daar. Lekker. Dan gaan jy maar roer, dan gaan jy hierdie een in die air fryer sit vir so 30 minute. Jy wil ook hê die groente moet pap droog wees. Dit moet lekker wees. Kyk hierso. Dan laat ek weer volle bak. Kyk kom. Beautiful. Hier in die air fryer. Kyk, dan vat jy jou uitjie. Ek vat sommer die hele broodbak. So 'n lepel. Ons sien lepel. Gooi net jou eie hier in. Laat hulle sizzle, mense. Laat hulle sizzle. Wat is sommer dingetjie? Dan roer jy jou ei. Maak hom by mekaar. Jy maak jou ei nou lekker gaar. Hy mooi, hy moet net glaserig wees, hy hoef nie bruin te wees nie. So hy net lekker glaserig in olyfolie. Ek gebruik hierdie span want krap hy net pot in. Jou ei moet net glaserig en dan as hy glaserig is, die ei, dan gooi jy jou mince by. Maak jy vir jou mince gaar. En as jou mince gaar is, dan kom jy chutney, die sterk bladjan en tomatiesous. Dit is jou base van jou sous. 'n Bietjie water en dan kom die masala. Ons gebruik mother-in-law masala, hier sy. Ek weet nie of julle dit nou gaan kan lees nie. Maar is mother-in-law skoonma masala. Hy sit daai bietjie byt in die masala, ag in die mince, maar hy maak dit verskriklik lekker. Gaan ek julle wys hoe jy hom op dish en goeders, maar dit, mense, is vir jou nou iets lekkers. As jy hom een keer geëet het, gaan jou vrou of jou man vir jou vra om dit een keer 'n week te maak. Ons het so baie geëet, ek het dit maande terug geëet, maar dis baie lekker. En vanaand was ek nou weer lus om dit te maak. Dis ietsie wat ek myself ontwerp het. Dis 'n ontwerpdis deur Heinrich. So julle gaan hom proe as jy hom gaan maak. Dit is baie lekker. Ek gaan julle 'n cheat wys. Nie almal kan roti maak nie en ek gaan nie nou weer die moeite gaan om dit te maak nie. So dan koop jy sommer jou gewone wraps wat jy kry by die winkel. Jou gewone wrap. Dan vat jy 'n plat pan, soos 'n eierpan of wat ook al, gooi bietjie, net so 2 druppeltjies olyfolie en dan sit jy jou wrap binne die pan. Laat hy net warm word aan die kant om en dan is dit nou jou roti. Ek gaan julle nou wys. Pak die mince. Sny hom oop. Pak die mince wat ons nou in die pot gaan gooi. Mince is besig om lekker te braai, hy is amper reg. As die mince nou reg is, dan gooi ons ons sousies by. Ek het hom eintlik nou al bygooi. Hy moet net so medium gaar wees want hy word gaarder soos wat jy die res van die goed het. Okay. Ek kan net 'n bietjie macaroni op die kant maak, so met die mince. Die mince, nou gaan ons sous. So die mince is besig om gaar te word. Hy so tussen gaar, gooi jy 'n blikkie diced tomato by. Amper soos 'n sloppy joe is dit so vat, die wat 'n sloppy joe ken. Maar jy gaan nou masalas en alles inkom hierso. Maak hom nou so, dat daai tamatie net so bietjie gaar word saam met die mince. Dan gooi jy jou tomatiesous. Boom, boom, boom. Missie, hey yo. Hey yo, nog. Boom, boom, boom. Dan gaan hy. Hy roer hy daai in. Hy gee nou vir jou die base van jou sous. Jy sal sien hy is nou rooi. En ons gaan masala ingooi, dan maak hom so donker rooi. Nog so 'n bietjie ingooi. Hy maak hom net lekker. Ons sê, boom, boom, boom. Daar gaan hy. Dis genoeg. Roer jy hom deur. En dit jy genoeg het, dan kry jy jou chutney. Ek gebruik die sterk chutney. Hy gee net daai lekker smaak aan die kos. OK, daar is nog, maar ek dink daar is genoeg. Ek roer ons chutney lekker deur. Kyk aan. Dit gaan 'n lekker kleur aan die mince gee, check hom. Mince lyk goed. Dan vat ons ons masala. Waar is hy? Daar is die koekies van die kinders wat daar lê, met hardloop. Mother-in-law masala. Kom ons gooi hom. Baie lekker masala. Hy is so branderig, check hom. Ek gooi baie in, nie bang wees nie. Ek gaan hom ook bietjie dikker maak, so jy gaan daar 'n bietjie water in bygooi. Kyk hoe rooi raak hy nou. Mense, jy laat jou kop juk. Maar dit is baie lekker. Maar as hy regtig so warm nie, want hy sit chillies in nie. Dis 'n masala, so hy is warm, maar hy is 'n mild warm, so hy gee vir jou meer 'n spiciness tot die mince. Ag, 'n bietjie water bygooi, dan maak jy jou minsie bietjie loperig. Bietjie water, net so dit slokkie water. Dan maak jy jou, sit sommer daar neer. Maak jy jou mins bietjie sagter. Hier is nou vir jou boerekos, hoor. Ek dit vir jou sê. Maar is nie regtig noem dit Indian cuisine. Dis wat ek dit noem. Indian cuisine, want hy het lekker masalas en al daai goed in. So ja. Die Indiaan gaan nooi om by jou te eet, gaan hy sy lippe aflek. So wat ek doen is ek gebruik hierdie wraps. Jy koop dit sommer by Checkers of by Spar of wherever. En dan wys ek jou gou wat maak. Ek 'n bietjie olyfolie. Ek gooi net so druppeltjies daarin. Bietjie baie, maar dan net jou, ek gebruik sommer 'n pannekoekpannetjie. Die wrap hang oor hom maar, okay? Wys jy gou. Dan vat jy nou jou wrap, sit jy hom hier binne. Dan beweeg hom so in die olyfolie, draai hom om. Net so. Dan nou net lekker met, obviously mooi werk met hom. Dan gaan hy bietjie swel. Wag jy vir hom, tralala, dan maak hom soos die Indiër hom maak, verstaan jy? Draai hom om aan daai kant toe. Ja, hy raak nou warm. Skuif hom bietjie oor. Daai Indian cuisine, kyk, hy maak 'n bubbeltjie. Sien jy? Weet jy, hy is nou amper reg. Dan net die kant op. Ey, warm. En gooi hom oor. Klaar. Sit hom in die eerste ouetjie se bord. Dit sal die sjeitjie se bord wees. Dan gaan die tweede een, jy hoef nie weer olie in hom te sit nie, want hy het mos nou olie. Net as hy droog raak, sit jy weer olie in. Wag jy net, maak vir Hunter. So die wraps, gewoonlik vir die mense dit en hulle maak, daar het ek vir hulle bietjie noedeltjies en hulle like noedels saam met hulle mince en dan gee ek maar vir elkeen 'n wrap by. Mense wat gewoonlik hierheen eet dit net so soos wat uit pakket kom en maak 'n chicken wrap of wat ook al, maar dit is altyd lekkerder om warm te maak, dan is hy soos 'n roti. Dan is dit baie baie lekker om hom te eet saam met die kos. En jy wys hoe ek hom maak. Sien, hy bak hom so 'n bietjie, dan blaas hom so 'n bietjie op. Daar het jy dit. Indian cuisine met jou lekker groente, masala mince, roties en jou double cream yoghurt of gewone Greek yoghurt wat vir jou 'n wonderlike dis gee wat jy jou vingers op gaan afeet. Dis baie baie lekker. Ja toe, hier sit ons om die tafel lekker. En gaan ons lekker eet met my familie. Baie lekker. Andertjie is amper slaaptyd vir die jong man. Ja. Oh, hulle wil nooit gaan doedoes nie, maar weet jy wat? Môre is nog 'n dag. Die son skyn. Die branders breek hier so agter. Voeltjies lawaai en ons almal kan lekker speel en onsself geniet. Nou ja toe. Lekker aand. Kom ons kyk wat gebeur môre. Sissie het 'n walk gevat gou hierso. Hallo, Sissie. Hallo. Hier af met die duin gaan jy na die see kom kyk. Baie mooi paadjie dit ek julle wys. Sissie, is dit mooi? Ja. Dis 'n baie mooi paadjie. Kom ons wys hulle. Die see is baie stil vandag. Beautiful. Daar's 'n paar surfers op die water. Daar's hulle. Hy brander vat of nie? Daar vat hy. Daar val hy af. Amateur. En ek kyk, hier gaan hy. Hier stap na hierdie paadjie. Ek wil julle net gou wys. Baie nice paadjie. Wat as jy stap, wat ek so 'n bietjie uitvat. Hier af. Daar bo sit die huis. Stap ons hier af op hierdie mooi paadjie. My buurvrou het hierdie paadjie gemaak. En die eerste keer ek nou kan stap. Daar is lekker trappies aan die regterkant wat jy kan afvat. Maar hier is obviously nou 'n mooi scenery wat jy hier sien. 'n Mooi paadjie wat in die bos loop. Hierso loop bosbokke. Sissie, sê vir die mense, hier loop bosbokke hierso. Ja. Hoeveel? Baie. Hoeveel bosbokke? En daar is een daar, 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 daar. Dus hulle loop sommer wild hier so rond, die bokkies. Jy moet maar net mooi kyk, want pofadders ook. 'n Paar pofadders op die paadjies gekry. Hulle lê mos en bak in die son. Nou wil jy nou nie die ou wees wat in hom vasloop nie. Verstaan jy? So jy moet altyd jou oë op die grond hou, maar dis baie mooi hierso. Dis 'n baie lekker plek om te bly. Kyk hoe mooi is dit. Hier is 'n fynbos. Ek wil julle gewys. Hoe mooi is daai blommetjies. Fynbos. Baie mooi, sussie. Maar ons like dit hier. Ons love hierdie plek. Hier is baie om te doen. Jy hike, jy loop, jy gaan strand toe, jy vang vis, kanoe, ry perd. Ja, hier is baie om te doen. Dit is so laaste view gaan vir julle gee hierso. Mooi is dit. Baie nice. Ja, so Huntertjie, ek en sussie het van ons stappie afgekom. Nou eet sy 'n chocolatjie of 'n whey protein bar of wat ook al dit is. En Hunter is besig hier met sy homeschool. So wat leer hy? Hy het tel gedoen, hy het wiskunde gedoen, hoe om nommers te doen vandag. Hy doen hy tracing, maar ons is besig met wiskunde vandag. Ja. So die man doen baie baie goed met sy homeschooling. Hy sit regtig die effort in, as ek dit so kan sê. Of wat sê jy, Shani? Ja, hy doen. Hy doen regtig baie goed. Hy's gedissiplineerd. Dis die ding, jy kan homeschool doen as jou kinders gedissiplineerd is. Wanneer tyd is om skool te gee, dan sit jy op jou boutjies dat jy kan leer. Dat jy luister vir jou ma, want jou ma is die juffrou en pappa is die skoolhoof. Luister vir die kinders. Dus kom ek check net so in, maar hy het gou vir my gewys wat hy doen en hy doen baie baie goed. Sussie aan die ander kant is nog klein, sy speel net, maar sy doen ook baie aktiwiteite. Shani gee ook vir haar werk en goed wat sy ook doen. So die dametjie, sy lyk nie net so slim nie, sy is so blerrie slim. Dis al wat ek wil sê. Kyk hy bekkie. 'n Chocolate bekkie. Love chocolates. Dis een van die dinge wat sy love. Like jy chocolates, Bokkeblom? Like jy dit? Hoekom? Hoekom like jy chocolates? Hoekom? En sy doen. Oh, wat sy wil sê. Sy hulle gaan aan met hulle skoolwerkies. Hunter doen baie baie goed. Trots op hom. Ja, en die tuintjie gaan lekker aan, die waterval in die agtergrond terwyl hulle kuier en dan en werk en daar word gespeel. Ja, toe. Nou drink ek 'n kapseltjie hierso in Pomodoros. As die family. Wag gou vir 'n ronde enetjie. Ons love 'n ronde een, is al wat ek wil sê. Ons love hom by Pomodoros. Ons like die pizza oral nie, ons like dit by Pomodoros. En die lallies is ook lekker, maar Pomodoros het die, ag, jis, hierdie kamera, wil hy nou val? Hy wil nie ek moet my geheime uitlap nie. Pomodoros. Wonderlike plek, hier eet jy lekker. Dis al wat ek wil sê. En ons is al VIP's hierso, ons kry cappuccino's vir baie goeie prys. En die pizzas hier is nie so fattening nie. En die pizzas hier is nie so fattening nie, sê my dame. Dit is baie baie dun, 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 dun. Krakkerig. Min kaas. En min kaas. Wat nie almal Nie te min, genoeg kaas, maar nie te veel kaas wat jou lekker dik maak. Hou dit skoon. Nie te veel kaas nie. Moenie daai ekstra suiker op jou koek of koffie of whatever sit nie. Vat wat jy kry, dis al wat ek wil sê. Ons almal is hier vir ouma se birthday. Sy word hoe oud, meisiekind? 89. 89 jaar oud. Mense, gene, gene, gene. Dis al wat ek wil sê. Goeie gene. Verstaan jy, Susie? Daai bloed loop deur ons almal se are, so ons kan lekker lang lewens hê. Dankie, ouma Rina. Kom ons sê dankie vir ouma. Dankie, ouma. Dankie, ouma. Okay, gaan ons begin. Hier gaan ons. Veel geluk, maatjie. 1 2 3. Veel geluk, liewe ouma, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Hip hip! Plaas maar jou kersies. Dit jy het val staan uitval. Ek het nou lank genoeg gewag vir hierdie budgies. Om vir my hulle babas te wys. Ek hoor hulle geskree die hele dag deur. Maar hulle bly in daai hokkies. Hulle kom nie uit en wys hulle gesigte nie. Hunter wil weet wat aangaan met sy budgies en daar word net weggekruip in hierdie hok. Dis nonsens. Kom ons gaan in. Kyk wat maak hierdie hok en dan kyk ons wat gebeur. Nou kyk het hulle nou nie. Ek kom plaai nie. Kom, move julle. Ek kom in. Dis net ek. Dis net ek. Ja, is net ek. Ek gee vir julle kos. Onthou dit, né? Onthou dit baie goed. So moenie kwaad raak vir my nie, hoor. Ek gee vir julle kos. So dis hierdie hokkie. Kom ons kyk gou. Ai, rustig, net ek. Net ek. Daar's iets daar binne. Waar sit hy? Oh. Oh, babatjie. Al die eiertjies. Ma sit op hulle op die oomblik. Hierso. Daar's niks. Kom kyk gou aan die ander kant. Net ek, mense. Volkies. Dis net ek. Onthou, dis julle baas. Rustig, rustig. Wat gaan daar aan? Ah, niks. Aan die een sit daar bo. Ons kyk daar bo. Wag, kyk het hy. Daar is 'n eiertjie. Net bietjie inzoom hè. Kom maar. Ek kan nie mooi sien nie. Daar so. Nu oopmaak jy hande. Hier sit 'n paar nessie. Okay. So die babas is nog kwaai. Hulle wil nie sit in die hok in nie, maar ek het so vinnig videoetjies gekry. Die lig is bietjie moeilik, maar julle gaan daarom kan sien wat daar aangaan, sorry. So ek sal hulle betrap wanneer die maas buite die hok is. Ek sien hulle sit op daai kuikentjies. Maar daar's 'n groot lawaai. Groot lawaai daar binne. So wo hier oor my kop vlieg en goed. Gelukkig pla ou volkie my nie. Hulle weet ek gee vir hulle kos. As hulle my kwaad maak, straf. 2 weke nie kos nie. Kyk ons wie is die baas. Ek speel net. Shani maak lekker kos, die kindertjies speel. Ek dink gaan my werk vir 'n lekker kaggelvuurtjie. Heerlik by die see. Peaceful, peaceful, peaceful. Lekker hierso. Doen gaan my werkies. Mamma maak kos. Anderson in 'n sparremp en speel. Lekker, baie lekker. Wat julle gou wat vang hulle twee aan? Gooi werk neer. Wat vang julle twee aan? Julle het nog al die stoele die hele huis vol. Lekker. Okay. Lyk vir my of hulle net besig is om my huis om te krap. Hy daai is ja. En slange. Kyk hom. Ja? Okay, hulle leeuwtjie het babatjies gehad, so hulle hou dit in 'n sakkie. Okay, is reg. Papa wil gou sy werk klaar maak. Ja, so hier word lekker omgekrap terwyl hy besig is. Jy moet jou oë op hulle hou. As jy jou oë van hulle afhaal, nag, soos 'n tornado wat deur jou huis gaan. Watch hulle. En as dit eers stiller raak, jy om die hoek, dan jy weer gaan kyk. Check dit uit en kyk, want hulle vang nonsens aan. Teken op die mure wat jy nou net geverf het. Besig om jou plante uit te ruk. En op 'n hoop te gooi, want hulle is besig om 'n vuur te maak. Speel, speel vuur, daai tipe van ding. Die honde hardloop en pluk die plante saam met hulle uit, daai tipe goeie. Dis daai goed waar geskree word. Los, los, moet dit nie doen nie. Terwyl die huis mooi maak, verstaan jy? Dis wanneer jy beklei. Ferm, hou dit ferm met die kids, maar met liefde, maar ferm. Later dan geen net daai kyk. Dan weet hulle, o, oh, hier is moeilikheid. Kyk hulle so af, het hulle 'n hondjie gesien wat 'n stert tussen sy bene sit. Kindertjies sit nie sterte tussen hulle bene nie, hulle kyk net so af en dan beweeg hulle so skampies weg. Dis hoe dit werk. Hoe dit werk. Stoutgatte. 'n Lekker dag al nee. Nee, dankie vir die kamp. Ja, ek kon dit nie. Lekker kamp. Ek doen nie. Ek doen. Oké, dankie vir die kamp. Nee. Ek wil nie kamp nie. Ek doen. Sê dankie vir die kamp. Nee. Sê dankie vir die kamp. Laat my nie aan. Kamp. Ek doen. Ek doen. Oké, sê dankie vir die kamp weer. Okay, bid jy vir ons, sussie? Sussie, bid jy vir ons, engel? Bid vir ons. Okay, oogies. Dankie vir die kos en dankie vir die kamp en dankie vir die boek. Lekker gekos het en lekker doen oupa baie met oupa te sweeties te eet. Amen. Amen, dankie, Bokkie. Gisteraand 'n lekker movie aand gehad so met die family, nou moet ek hulle net uit die huis uit kry. Ons gaan gou 'n draaitjie gemaak by Pili Pili in Sedgefield, gou 'n breakfast daar gaan eet en net kyk of die restaurant nog staan. Dit was bietjie lanklaas daar, so gaan gou 'n draaitjie daar gooi en kyk wat gaan aan. Is bietjie bewolk hier so in die Garden Route vandag. Maar nietemin, nou bewolk, nou skyn die son. So jy moet maar layers aantrek hierso. Nie in die somer, wel, Januarie en Februarie is ons beste weer, maar so in die wintertye moet jy layers aan hê. Jy moet 'n kort hemp hê en dan moet jy, wel, ek kry kyk maar 'n kort hemp hê en dan voor die kort hemp dalk 'n sweetpak baadjie en bo hom 'n baadjie. As dit nou regtig koud is, dat jy kan uittrek soos wat jy warmer kry. En ja, toe hier kom hulle. Spider-Man wees, sal die wêreld vir jou, sal die wêreld vir jou aanvat. Er het 'n lekker volle hier in Sedgefield ontdek. Andertjie, ry jou kar. Ek stuur nie. Was jy stuur? Ja, dis so outomaties. Hy bestuur homself. O, lekker by die see, né? Jy moet goed toe kyk. Ek gaan dit. So 'n rol hier so in Sedgefield, lekker hier so. Andertjie, Ja. hy sit bietjie daar op die bonnet. Seker reg om 'n movie te kyk by die inry. Kan julle dit nog onthou, die inry? Okay, laat Ai, die inry. Laat ons gaan toe Amerika. Waarheen vat julle my? Amerika. Ek kan nie ry Amerika toe nie, ons moet vlieg. Vat my ry, Hantertjie. Ek doen. Mooi, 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 mooi. Hou daarvan. Hou daarvan. Kyk. Beautiful. Ons het nou net 'n rivier hier so by Pili Pili, Hantertjie. Wat dink jy? Hunter, Ja? wat dink jy? Ja. Is jy reg? Ja. Is jy reg om ietsie te eet hierso? Ja. Ja, toe hier is die plek. Pili Pili in Sedgefield. En daar af sal jy die see sien. En dan later gaan ons daar afloop. Hierdie is Mayoli Beach. Daar staan dit ook sommer op die kanoe vir julle. Mayoli Beach. Dat is so dit. Later hier loop. Ek weet julle wil die see sien, sodat ek tog net vir julle die see wys. As jy nie by hom bly nie, dan mis jy hom, en as jy hom net kan sien op 'n ou videoetjie, net om hom te proe so voor Desember, om jou lus te maak om see toe te kom. So kom ek wys tog net vir julle die see. Ek is 'n ou Gautenger wat nou al hier onder geklimatiseer het. So ek is al gewoond aan die see. Daar sy. Myoli Beach. Ek weet hoe dit is, mense, ek weet. As jy daar in Johannesburg sit, kyk jy maar op die TV vir 'n stukkie see. Want 'n ou mis hom. Maar wanneer jy hom so mis en jy kom hy Desember op vakansie, ja, dan is dit lekker, hoor. Dan is dit lekker, dan is dit net holiday vibes, sambreeltjies op die strand. Geniet dit hierso by ons. Ja, so ons het vir julle net daai stukkie gegee het. Net die voorsmaakie vir julle vir Desember, dis al. Net die voorsmaakie voordat die Desember vakansie begin. Ek moet vir julle sê, die mense wat nog nie geboek het daaronder in Gauteng nie, julle gaan moet boek. Die gastehuise is propvol. Die mense het al Januarie maand begin boekings maak om Desember vakansie hier te kom hou. So as julle wil vakansie hou Desember, gaan julle julle besprekings moet insit. Vra my, ek is hier, ek sien dit, die plekke is vol bespreek. Ons gastehuis is vol. Hy is vol bespreek. Hier en daar is 'n plekkie nog oop. Baie gastehuise met wie ek praat in die area sê ook hulle boekings is al vol vir Desember. So as jy 'n plek wil hê, gaan jy moet vasmaak. Of jy gaan Desember by die huis bly. Dis al wat ek wil sê. Kom ons gaan kyk wat is hier binne. 'n Waterbak 'n Waterbak vir die hondjies en sakkies. en sakkies as jou hondjie nonsies maak op die strand, dan moet jy dit optel. Sukkel nog so 'n bietjie met 'n paar mense om die reëls van hulle honde te verstaan en die reëls van die strande te verstaan, want hy dink as iemand hom nie sien nie, dan kan hy net verbystap. Maak skoon, mense, maak skoon. Ons almal wil die strand geniet, dis al wat ek wil sê. Ander net besluit hy kort 'n groot strand stoel. Die kleintjies werk nie meer vir hom nie. So hy het hierdie een laat maak vir hom. Ai, jy mag nie. Is lekker in hier so by Pili Pili. Stap sommer in met klere, lekker. Hi, hoe gaan dit? Goed. Goed, dankie. Net so vinnig gaan. Ons gaan sommer buite sit, hoor. Pili Pili is so in Sedgefield. Baie mooi plek. En buite kan jy lekker op die strand sit. Dirkie, wys vir sussie wat se tafel wil ons hê. Die een, ek as daai en dan kan julle hierso lekker speel, né? Lekker plek hier, die Pili Pili, mense. Okay, kom. Ek gaan julle bietjie speel dat ek en mamma bietjie kan gesels. Jy swing vir sussie, hoe klink dit? Lekker by die see. Wonderlik, né? Kan nie moeg raak vir dit nie. By Pili Pili, die milkshakes het gekom. Saan het haar cappuccinootjie. Lekker. Lisha het van jou eie milkshake gekry. Sissie, hoe is daai? Sy happy met jou eie milkshake. Moet jy baie dors, nê? Nee. En dan hierso Huntertjie. Hy het ook 'n milkshake hierso by hom. En dan gaan ons gou, ek en Shani besluit sommer om 'n burgertjie in te klim. Ons gaan enetjie share. Baie lank terug 'n burger geëet. En dan wat gaan Hunter hulle eet? Ek soek nou. Kyk gou wat gaan hulle koop. Pizza ons nog nie reg nie. Nog bietjie vroeg. Ons is bietjie vroeg op hulle. Altyd wat vir jou mooi view van Pili Pili. Ag, die mooiste. Mama, kyk. Jy moet net wat doen. Oh, dit is nou mooi. Julle. Kom maar weer kom. Lekker strandstappie gevat en so 'n paar fotootjies geneem van die groot man, van die prinses en dan kom die liefde vir my lewe. Dit is 'n storm wat agter my gebeur. Tika. Hier kom 'n lekker storm hierso. Ek is net gou besig om gou vir ons die steak te braai. 'n Bietjie sout te gooi, hoe sê hulle altyd? Gooi sout, pappa, gooi sout. Net so van die diskant af. Hou dit ver en gooi hom. Dis altyd doen. Jy hoef nie naby te staan nie. Laat dit reën, mense. Nou gooi jy 'n bietjie spice op jou steakie. Baie belangrik om 'n spice op te gooi. Ek het hom eintlik eers bietjie seël aan die een kant, maar vanaand moet ons vandag speel. So ons gooi hom so. Laat dit reën, laat dit reën. Laat die spices reën oor jou vleisie. Daar sy, lekker. Wat lekker eet met 'n rookie. O. Hoor ek nou ietsie waai hier so, hoor? Daar is 'n storm. Hier in die Kaap braai ons in die storms ook, is al wat ek wil sê. Storm of nie, daai vleis sal op die kole. Daai vleis sal op die kole. Dis al wat ek sê. So braai my ou vleisie. Wonderlik. Op die kole. Op die kole. Ek draai hom om. Mooi, hy's geseël aan die een kant. Wil hom net te lank op by nie, is dik steak. Ek wil hom seël aan die een kant. Beautiful. Gaan ek nou vir hom sout gooi. Ag, bietjie spice. Hy moet af. Maar lyk mooi. Hoe gaan hy? Kindertjies is daar binne besig. Sissie speel lekker. Ek weet nie wat sy doen nie. Anders sit met sy hondjie. En Sean sê sorry dinge uit binne die huis. Pragtig. Na waai die wind. Ons is nou in ons agterste huis, die een net agter die see. So ons het die huis reg voor die see. Wat is nou Airbnb, dan het ons die huis, die straat agter daai huis, het ons hierdie huis. Wat beter is as dit storms is en voor die see kan die wind vir jou waai. Hy kan vir jou waai, mense, kyk op. Mooi.